as dit die woord van God is wat jy saai, is dit wat sal opkom. Dus kyk na die volgende ene. Tarot en gewone speelkaarte. Mense tarotkaarte, weet ons allemaal, word gebruik vir waarsêry. Ok, so, dis 'n probleem. Maar wat is die probleem met gewone speelkaarte? In die eerste plek, ons kabers sal jy vir jou sê, in die satanisme, op elke satanistiese altaar is daar ook 'n pak gewone speelkaarte. Want het word ook gebruik vir waarsêry punt 1, en vir sekere ander rituele. Maar punt 2, die Professional Gamblers Association of the World het hierdie ding amptelik bekend gemaak, jare terug. That the king card, all cards have a secret language. And the king card is Satan. The queen equals Mother Mary, but she is the mother of harlots in the secret language of cards. Jy sien, sy is die moeder van hoere. The jack is the pimp. Nou, die pimp is die ou wat die hoere werk gee. And then the joker, the fool, is Jesus Christ. So in the secret language of cards, you are saying Satan is king and Jesus Christ is a fool. Wil jy so game speel? Of jy nou snap speel, of jy poker speel, of jy brug speel, of jy rammy speel, of jy solitair op jou rekenaar speel, jy sê, Satan is king, Jesus Christ is a fool. Die keuse is joune.